Dis tyd vir vanoggend se koerant en media bespreking en dit sommer die journalist Jana Marx. So, goeiemôre Jana en welkom terug op die Groot Ontbyt. Môre Elsa, sommer lekker om vroeg terug te wees na vakansie. Ons is baie bly om van jou goeie nuus te hoor Jana. Ons sal dit maar net daar laat vir nou. Maar ons is 'n bietjie jaloers. Ek gaan nou nie jok nie, maar op 'n mooi manier, op 'n mooi manier. Jana, ons hoop jy het lekker gerus, maar ek wil graag uitkom by die beeld in die burger se voorblaaie wat berig oor Mkhize. Absoluut. Digital vibes was deurlopend in die nuus gestry uit verskillende oorde. Maar ons weet, die groot ding is nou die verslag wat vrygestel is, die president wat uiteindelik daai verslag van die spesiale ondersoek eenheid bekendgestel het en met al daai bevindinge, dis baie verdoemend. En die kop in die beeld, voorblad lees, Mkhize bak kluitjies oor hom en seun. Dr. Zwelin Mkhize, voormalige minister van gesondheid en sy seun het ondanks sy sterk ontkennings regstreeks by die Digital Vibes tenderskandaal van 150 miljoen baat gevind. En dis net een van daardie bevindings die Mkhize in die finale verslag van die spesiale ondersoek eenheid. President Cyril Ramaphosa het hierdie verslag uiteindelik gisterimprent na 'n maand en 'n half vir ons vrygestel. Die SOE het in sy ondersoek bevind dat die tenders wat onwettig aan Digital Vibes toegeken is, tot onreëlmatige uitgawes van 150 miljoen en vrugtelose en verkoeste uitgawes van tussen 72 miljoen en 90 miljoen of 80 miljoen gelei het. Die tenders was vir mediaveldtogte van die departement van gesondheid oor daardie nasionale gesondheidsversekering waar daar ook nou so baie opslaan in die nuus was en natuurlik die COVID-19 pandemie. Mkhize het my ten sterkste ontken dat hy of sy familie by die tenders betrokke was, maar die verslag lui dat sy ontkenning objektief gesproke onwaar is aangesien die minister se seun, dis Dani, en die minister die persoonlike eiendom regstreeks by Digital Vibes baat gevind het. Ek wil net gou daar's 'n lekker so lekker kassie op die beeld by voorblad wat nou vir ons sê wat presies alles nou betaal is. So daar word gepraat van 'n 6000 of amper R7000 vir herstelwerk aan Mkhize se eiendom. Ek haal aan op 2 Mei 2020 Digital Vibes R300000 teen middel van 'n maatskappy van een van hierdie vir die betrokkenis aan 'n maatskappy van die minister se seun oorgedra. En op 4 Mei laas jaar het Digital Vibes R160000 aan 'n motorhandelaar in Pietermaritzburg betaal vir die aankoop van 'n gebruikte voertuig. So hulle het eintlik 'n voertuig gekoop vir Dani om mee te ry. En dan natuurlik is daar baie politieke reaksie daaroor. Ek wil miskien net ook noem, dis natuurlik net Mkhize wat hier bespreek word nie. Daar is 'n mooi galery ook op die voorblad van die beeld wat maar net 'n paar rolspelers daar wys. Dit is dit Dani Mkhize, Dr. Sandile Buthelezi, hy was nou onlangs nog aangestel of is onlangs aangestel as die direkteur-generaal by die departement en dan natuurlik Dr. Amber Pillay, hy's adjunk direkteur-generaal. En die aanbevelings van die SOE, want hoe die SOE werk is hulle doen die ondersoek, ryk die verslag uit en dan maak hulle aanbevelings aan die owerhede. En van hierdie aanbevelings is maar strafregtelike vervolging. Hulle beveel aan dat nie net Amber Pillay nie, maar ook van die ander rolspelers strafregtelik vervolg word vir dan nou geldwasery, bedrog, korrupsie. En dan natuurlik gaan hierdie partye nou hierdie ondersoek moet vat en hulle moet nou daarmee hardloop soos hulle sal sê. Hulle moet verder ondersoek en dan besluit of hulle die mense gaan vervolg of daar kriminele of strafregtelike dossiers teen die mense oopgemaak gaan word. Maar ons het ook al gesien die laaste ruk uit die SOE ondersoeke dat daar redelik baie sulke goed gebeur. So ek dis ook die gevoel van die oppositiepartye. Die reaksie van die partye is natuurlik een kant hoekom so laat eers hierdie verslag beskikbaar stel. Ons het baie lank gewag daarvoor. Die president het dit al in Junie gekry. Hy aan die een kant sê natuurlik die rede hoekom dit so lank gevat het is dat hulle eers deur al die prosesse moes gaan en almal moes inlig van hierdie verslag wat hulle nou wil bekend maak en eintlik hulle kans sien vertoe terug. Die oppositiepartye of alle politieke partye sê dis 'n baie strategiese tydsbeplanning om nou die verslag so reg voor die verkiesing vry te stel, want die ANC die aard van die saak het ook baie sterk of baie ernstig daaroor dat hulle eie mense wil vervolg as die nou oortree. So dit is eintlik 'n baie is 'n goeie tydsberekening, nê, bietjie van 'n politieke speletjie ook hierso. Ja, nee, definitief, en ek meen hierdie tipe besluite word dink ek altyd ook baie goed deurdink, jy weet presies op watter tydstip dit dan nou bekend gemaak sal word. Ons bly deels by Mkhize, want president Ramaphosa het die joernaliste gisteraand oor die ANC se verkiesingsmanifest toegespreek. Ja, ek sien al hoe meer, is eintlik vir my eie ironies of miskien omdat ek nou die Groot Ontbyt sommige oggende doen dat van hierdie nuus baie laat in die aande eers deurkom.
So gisteraand was om 'n klomp goed gebeur. Ons gaan nou praat oor die OB wat ook 'n spulverslaa vrygestel het hier in die nagtelike ure. Maar president Cyril Ramaphosa het spesifiek gisteraand met joernaliste gepraat oor die ANC se verkiesingsmanifest. En die een ding wat voordat hy by McKinsey uitkom waarop hy nogal klem gelê het wat ek dink vir baie mense die belangrik sal wees ook is die Britte in die rooi lys natuurlik. Ons weet daar's soveel mense wat daarom geskei is of geskei is van mekaar. Jy weet die een party sit hier en die ander party sit in Brittanje, kan nie daar uitkom nie want Suid-Afrika is op die rooi lys. Ons verstaan nie regtig hoekom nie. En die president het gisteraand in die verkiesingsmanifest of die inligting sessie vir ons gesê dit is betreurenswaardig. Maar hy het ook gesê hy verstaan dat Brittanje se besluit hieroor die wetenskaplik is en polities meer wetenskaplik as of deur politieke party of deur die politisie gedryf word, dat dit meer 'n wetenskaplike besluit is. Maar ons kan maar 'n bietjie daaroor ook redeneer. Daar is van ons eie wetenskaplike kenners wat op Twitter ook al gesê het, jy weet, dit is dit maak nie sin in wetenskaplike terme nie. Ons eie prof Tulio de Vera het ook gesê, jy weet, ek kan nie dit regtig verstaan nie. Dit ons lyk nie so sleg soos baie van die ander lande nie. So mense wonder of daar nie maar bietjie van die politiekery betrokke is nie, maar president Cyril Ramaphosa sê dit is nie die geval nie en hy het ook onderneem om met aan die Britse premier Boris Johnson 'n gesprek te tree hieroor. En mense hoop dan nou dat daar resultate sal wees. Ons eie wetenskaplikes werk op hierdie stadium saam met hulle wetenskaplikes om eintlik tot 'n middeweg te kom en te wys, weet jy, dit is ons data. Julle data wys dalk iets anders, maar ons is hier in die land besig met hierdie goeters. Ek dink as enigiemand sal weet wat in ons land aangaan, is ons eie wetenskaplik is, nê? Nee. Ja, nee, ek stem volkomme saam. Ja, nee, jy nou kortliks verwys na Ramaphosa en dit wat hy oor McKinsey gesê het. Ja, het oor McKinsey, want natuurlik het joernaliste hom nou gevra in die lig van hierdie verslag wat nou uitgereik is. En hy het gesê maar McKinsey sal moet verantwoording doen. Hy het die bedanking, McKinsey het mos bedank, hy het dit verwelkom en gesê maar dit is die regte besluit gewees. Daar is ook maar 'n bietjie kontroversie oor daai hele bedanking storie. Mense weet ook van die politici sê maar Ramaphosa het met die bedanking vir McKinsey, weet geloof vir sy werk. Geloof jy iemand wat jy nou met gisteraand se briefing sê, maar dis reg, hy moet verantwoording doen vir sy dade. Dis ook maar 'n vreemde politieke spel hierdie. Ja. Goed, ons bly vereers by die politiek. Bladsy 2 van die Beeldberig. DA sal nooit weer met EFF in koalisie gaan, sê Zille. Jo, ek is daarom nou spyt ek het hierdie gesprek gemis, maar gelukkig kan mens om weer luister. Maar Gert van Westhuizen, ons stemme redakteur, het 'n onderhoud gedoen met Helen Zille. Ons het so deur die loop van die week nou of weke voor die verkiesing, van in die oploop na die verkiesing, 'n paar webinare waar van hierdie politieke partye eintlik maar net hulle manifeste en hulle oortuiging kan kom stel en net kan hulle saak om verdedig op hierdie webinare. En natuurlik was Helen Zille, die voorsitter van die DA se Federale Raad, 'n baie kleurvolle gesprek gister. So lees ek en so hoor ek en ek sien nou uit om die gesprek tog te kyk ook. En sy het byvoorbeeld net gesê sy sal beslis nie weer in 'n EFF samewerkingsooreenkoms tree nie. Ons weet dit was veral die geval in Johannesburg. En sy sê as jy van die EFF afhanklik is om aan bewind te bly, moet jy na sy pype dans. Nou daar het sy baie goeie punt beet, nê. Ons onthou daai tyd ook met Herman en met hom en Mashaba, wat hy burgemeester hier by in Johannesburg was, dat daar baie goed gebeur het wat 'n mens wel gesien het. Jy weet amper bietjie meer die deentjie van die EFF sing, want 'n mens besef ook hierdie daai koalisiepartye het daai ondersteuning nodig gehad om aan bewind te kan bly. Maar Zille het haarself baie sterk uitgespreek teen Mashaba. Hy is nou die leier van Action SA en sy het gesê dat hy eintlik 'n EFF burgemeester was. En hoewel sy nie met Julius Malema EFF-leier saamstem nie, is hy volgens haar 'n goeie politikus. En volgens haar word die EFF versterk deur kleiner partye wat steun van die DA wegkalwe. En dit verhoog die kans dat die rooi barret die amptelike oppositie kan word. Dis nogal 'n groot bekendtenis, dink ek. Ja, en dit gaan interessant wees om hierdie politieke gebeure ook dop te hou, soos wat die tyd ook aan beweeg. Vermeende Gupta tussen ganger in hof, Netwerk 24. Kyk, ek dink almal wil in die stadium sien dat enige iets wat met staatskaping te doen het, weet vordering of in 'n hof opeindig. So vir die vermeende Gupta tussenganger, die goal wegbreek van Kobenthering Moodley, vermeende Gupta tussenganger saam met sy vriende is kort geknip nog voordat hy sy vlug kon haal. Die 51-jarige Moodley is Dinsdag omstreeks 7:00 op die internasionale lughawe van Ouer Tambo in Johannesburg in hegtenis geneem. Moodley het Woensdag sy eerste verskyning in die streekhof in Palm Ridge op aanklagte van diefstal,
bedrog en geldwasery gemaak. Die aanklagte hou verband met die korrupsiesaake tussen Transnet en Regiments Capital, wat Gupta maatskappye was. Destijds is berig dat sy maatskappy Albertime na bewering 'n betaling van 232 miljoen as deel van die staatskapingsnetwerk gekry het, sonder dat enige dienste gelewer is. En hy het by monde van sy regsverteenwoordiger skuld ontken. Hy sê in hierdie stadium is hy werkloos en dis die rede en hy gaan hierdie saak verdedig. En ons hoop hy besig hou. Jana, daar is nog 'n paar stories waarby ons 'n bietjie later gaan uitkom, so jy kan gerus ingeskakel bly daarvoor. En vir nou gaan ons voort met vanoggend se koerant en media bespreking en dit met Jana Marks. Jana, weer eens baie welkom vanoggend. Dankie, Elsa. En ek dink ons is nou weer terug by gisteraand, want daar het ook iets aan die lig gekom rakende die openbare beskermer. Ja, mis wonder oor die tydsberekening van die vrystelling van hierdie verslag ook, nee, soos vroeër vinnig gepraat het. Maar daar's 'n paar politieke hooggeplaastes wat ondersoek is en sy het 'n paar resultate bekend gemaak. Die een handel oor Dr. Zweli Mkhize, sy kon geen bewyse vind. Dis uit die OB dat Mkhize ingemeng het in 22 miljoen lening aan die openbare beleggingskorporasie aan Afric Oil nie. Die OB het ondersoek ingestel na berigte dat Mkhize as tesourier-generaal van die ANC die lening in 2016 gefasiliteer het en 4,5 miljoen in ruil daarvoor gevra het. Hulle praat van kickbacks. Sy kon ook geen bewys daarvoor vind nie en dit het op die ou en die ondersoek gesluit. Sy het natuurlik ook Pravin Gordhan ondersoek en ook Tito Mboweni, ons voormalige minister van finansies, en dit was op klagte weens klagte wat EFF-LP Floyd Shivambu by haar ingedien het. Shivambu wou vra of daar gevra om Pravin te ondersoek of hy ingemeng het in die aanstelling van die Mango ligledery se uitvoerende hoof in 2019. Maar die OB het gevind dat Gordhan geen rol gespeel het in die onderhoude aan die kortlyste van die kandidate wat tot Nico Besuidenhout se aanstelling gelei het nie. Sy het ook Tito Mboweni se ondersoek gesluit. Die klag hier het gegaan oor Tito se of Mboweni se aanstelling van die oud-joernalis Jenny Moensami en of dit onreëlmatig was. Dit was natuurlik in 'n pos in die tesourie. Sy was voorheen 'n joernalis. Maar die aantuigings dat hy sy uitvoerende etiekkode oortree het, kon nie bevestig word nie en die OB het hierdie ondersoek ook gesluit. Goed, dan kyk ons na Afrikaans. Die departement soek nou advies oor status. Ons almal het die Afrikaanse debat die afgelope ruk gevolg en dit was die hofuitspraak in Unisa. Die departement van hoër onderwys en opleiding wil nou regsadvies inwin en duidelikheid kry oor Afrikaanse status as 'n inheemse taal. So Dr. Tandi Loon, adjunkt-direkteur-generaal van hoër onderwys en opleiding, Woensdag gesê, te midde van wydverspreide ontsteltenis oor die departement se definisie van inheemse tale in sy jongste taalbeleidsraamwerk openbare hoër onderwysinstellings. Die beleidsraamwerk in sy konsepfase definieer inheemse tale as tale wat al ontstaan in Afrika het en tot die suidelike Bantu taalfamilie behoort. Die definisie lui verder: 'n inheemse taal is 'n taal wat inheems aan 'n streek of land is en deur inheemse mense gepraat word. Afrikaans was tot so onlangs as 2017 nog ingesluit by hierdie definisie, maar is uit die nuwe konsepbeleidsraamwerk verwyder. En die weglating is in 2018 gedoen sonder universiteite se medewete. Het Prof Wim de Villiers, rektor en fisiekanselier aan die Universiteit Stellenbosch gesê. Hulle het deelgeneem aan 'n taaldialoog. So ons gaan maar sien hoe hierdie dinge ontwikkel. Ek weet dis 'n baie baie warm debat ook by universiteite. Dit raak natuurlik ons universiteite en ons skole regstreeks, nê. Nee. Ja, beslis. Reuters berig intussen oor navorsing rakende COVID-19 en die verskillende variante. Dit was nou vir my 'n interessante berig waarop ek eintlik toevallig gisteraand afgekom het, weer eens van die laat nuus wat ingekom het. Maar ek lees in Engels. Merck says research shows its COVID-19 pill works against variants. Nou Merck, weet ons, is 'n groot farmaseutiese maatskappy, is eintlik in Amerika, is hy sy hoofkantoor daar. Hy dryf handel as MSD in baie ander lande soos in Suid-Afrika ook. En dan lees ek, studies show that Merck and Co's experimental oral COVID-19 antiviral drug, en ek het hierdie woord geoefen. Die pil se naam is Molnupiravir, is likely to be effective against known variants of the coronavirus, including the dominant highly transmissible Delta, the company said on Wednesday. Since, like I said, the pill does not target the spike protein of the virus, the target of all current COVID vaccines, which defines the differences between the variants, the drug should be equally effective as the virus continues to evolve. Sê Jay Grobler, head of infectious diseases and vaccines at Merck. Nou hulle verduidelik hierdie pilletjie is eerder gerig
op 'n proses wat hulle noem virale polimerase. Dit is 'n ensiem wat nodig is vir die virus om te repliseer, om meer te word en om jou siek te maak. En so hierdie pil werk nou om foute in daai genetiese kode in te werk, sodat die virus eintlik homself, ek wil sê, vernietig. En dan sê hy ook, as sê Merck ook die data wys dat hierdie pil die mees doeltreffend is, die doeltreffendste is wanneer dit vroeg al in die cause of infection praat hulle van, wanneer jy aangesteek het, dan nou gedrink word. As jy voel jy raak siek, dan drink jy hierdie pilletjie en dan behoort hy dan redelik doeltreffend te wees. Sjoe, Jana, ek dink jy sal met my saamstem dat die navorsing raak in hierdie kwessie al hoe meer interessant ook raak. Absoluut. En ek dink, kyk, 'n pil, ons het nog nie regtig, ons weet nou van die ivermectinpille, ons weet einste Merck of MSD het gesê, hulle stel nie eens belang daarin, hoewel dit aanvanklik hulle patent was. So ek dink die idee van 'n pil klink nogal vir my amper makliker as 'n inspuiting, maar mens moet maar sien hoe hierdie goeders werk. Gaan hierdie werk as behandeling, gaan dit werk as voorkomend, mens sal die studie in diepte maar moet deurgaan. Beslis, ja. Goed, sagter nuus soos wat jy dit op jou lysie aandui. Netflix-reekse wat in Suid-Afrika afspeel, kan toeriste lok. Die kans dat buitelanders wat Netflix-programme kyk wat in Suid-Afrika afspeel, die land besoek, is meer as 3 keer meer. En die kans dat hulle Afrikaans gaan leer, is 5,5 keer meer. En dis net van die bevindinge in 'n peiling wat Netflix en Toerisme Suid-Afrika gedoen het onder 13,500 Netflix-intekenaars in Kanada, Duitsland, die VSA, Brittanje, Brasilië en Frankryk. Daar is ook bevind mense wat my op dit prestige gekyk het, wil Suid-Afrika besoek vir sy natuur en veldlewe. Ek het dit nou al 'n paar keer gehoor en gelees. Daar's dan natuurlik Bloodwaters, Seriously Single, 'n paar sulke reekse. Dit hulle sê ook Suid-Afrikaanse inhoud kan 'n dieper kulturele verwantskap skep wat toerisme kan dryf en dit is nou deel van die bevindings. Ek kan dit nogal goed glo. Ek weet hoeveel keer van het ons al reekse gekyk of films gekyk en gedink, "Sjoe, ek het onlangs 'n film gekyk wat in Woudenberg, Kanada afspeel en ek het gedink, "Joe, ek wil ook daar gaan loop." Dis amper asof die landskap my meer fascineer as die reeks self. Ja. Maar dit is presies soos wat jy sê, want ek meen selfs die reekse wat afspeel in Europa ook. Ag, ek dink in enige land, ek dink net jy kry so 'n bietjie meer van 'n idee van hoe dinge ook daar werk en om die kultuur ook te ontdek wat baie belangrik is, soos wat ek altyd sê. Maar vir nou terug in Suid-Afrika, wel, ons is steeds besig met Suid-Afrika. Ek sien 'n wynplaas in Hermanus is op die lys van die wêreld se 10 bestes. Dis so lekker vir my om nuus te haal vir goeie redes, nê? Ja. En die Creation Wines in die Walker Bay omgewing van Hermanus is Woensdag as die 10de beste wynplaas ter wêreld aangewys. En geloof is 'n uitsonderlike benadering, tot nie net wyn nie, maar die algehele ervaring wanneer 'n mens die plaas besoek. En ek tot my spyt het ek nog nie daardie plaas besoek nie. The World's Best Vineyards kompetisie is 'n aanlyn kompetisie waar mense van reg oor die wêreld kan stem vir hul gunsteling wynplase. Dan is 'n wenner uit Argentinië, tweede uit Spanje en die derde Chateau Margaux uit Frankryk. Woensdag het Alan Wynne, die premier van die Wes-Kaap, saam met Dr. Ivan Meyer, LER vir landbou en David Meynier, LER vir finansiëse ekonomiese geleenthede, 'n trofee aan hierdie wynplase bestuur oorhandig. Nie net die Creation Wines se 10de plek in internasionaal behaal nie, maar hy is ook as die beste wynplaas in Suid-Afrika en in Afrika aangewys. Ek kan nie glo ek was nog nie daar nie. Wel, ons sal verseker 'n plan moet maak om daar uit te kom, Jana, want ek was ook nog nie daar nie, maar intussen klink ons dan nou maar 'n glasie wyn op hierdie prestasie, as 'n mens dit so kan noem. En dan wil ek daarbey aansluit en sê daar's nou weer goeie nuus vir diegene wat lief daarvoor is om te hardloop. Baie baie goeie nuus. Nog van ons vir my persoonlik hoofnuus gister alhoewel ek nie self hardloop nie, gaan die Kamerads volgende jaar in Augustus aangebied word. Die 95ste Kamerads sal aanstaande jaar op Sondag 28 Augustus plaasvind. Hierdie Kamerads vereniging organiseerder van die wêreld se grootste ultrawedloop Woensdagmiddag bekend gemaak. Die wedloop wat die laaste 2 jaar weens die COVID-19 pandemie nie plaasgevind het nie, is die laaste paar jaar gewoonlik op die tweede Sondag van Junie gehardloop. Cheryl Wynn, voorsitter van hierdie komitee, sê in 'n verklaring die voordeel daarvan om die wedloop in Augustus te hardloop is dat dit dan 2 uur meer lig per dag is. Ek het al gehoor dit is nogal 'n probleem. Atlete kry 12 uur om die wedloop wat volgende jaar tussen Pietermaritzburg en Durban gehardloop word te voltooi. En die tweede Sondag van Junie is baie na aan 21 Junie, die kortste dag van die jaar. Die probleem is dat die atlete na die wegspring om 5:30 die oggend vir so wat 'n uur lank in die donker gehardloop het. In KwaZulu-Natal word dit boonop die tyd van die jaar vroeg donker, wat beteken dat 'n groot getal van die agterste atlete
eers in sterk skemerte by die eindpunt aankom. En natuurlik is die boonop in Augustus 'n bietjie warmer. So sien baie uit. Ek is altyd vasgenaal voor die kamerits. Soos ek sê, ek hardloop dit nie self nie, maar ek kyk dit, ek volg dit. Die hele dag aan op my televisie. So ek's baie bly dit gaan weer voort nadat dit eintlik afgestel is weens COVID. Ja, en die mense wat aanmoedig en die ondersteuners is net so belangrik soos die mense wat self deelneem. Nou ja, na die tyd het ons ingehaal, maar ek wil vinnig uitkom by die dagboek. So dalk net die belangrikste ding wat jy kan uitsonder waarvan ons moet weet. Dis aardklop. Die opwipfees is by die Vroumonument en dan nog ander plekke in Pretoria. Daar is vandag 'n heerlike program. Ek het hom sommer hier oop. Wat net sê daar's die kyk net verslag program vanoggend 9:30. Ek is self op pad daarheen. Daar's by die Voortrekker Monument nog allerlei visuele kunsttoere. Daar is vanaand in die Atterbury Theater 'n stuk Ek wens, ek wens. So dis net lieflik om weer bietjie teater en kuns te beleef. Ek my hart is so ek voel so warm daaroor. Ek het regtig waar so lank gewag hiervoor. Nou Mariana, geniet daai kyk net verslag sessie namens my ook. En ons gesels weer 'n volgende keer met jou. Baie dankie vir al die stories. Dankie Elsa. En dit was dan die joernalis Jana Marks.